Julle hoor my. As jy 'n geleentheid kry om van die huis af te werk, 'n geleentheid kry om 'n online besigheid te hê van die huis af, wat sal jy doen? Ek het daai geleentheid gekry. Ek het dit aangegryp. Ek het gesê bring hier aan. Want ek het kinders. Wat is 'n lewe as jy eers na 6 in die aand by die huis moet kom? Mamas, julle weet hoe dit gaan. Huiswerk, kos maak, skoonmaak. Jy moet die aand moet jy die volgende dag se lunchboxes gepak hê. Jy's moeg, jy het nie lus daarvoor nie. En tussenin wil jou kinders nog bietjie aandag hê wat hulle verdien. Maar niemand het lus daarvoor nie. Ons het nie tyd daarvoor nie, ons is moeg. Ons wil gaan slaap want môreoggend 4:00, 5:00 moet ons weer opstaan. Wat 'n lewe is dit? Dit is hoekom ek daai geleentheid aangegryp het om te sê ek wil dit hê. Ek wil dit hê vir my kinders. My kinders verdien my tyd. Hulle verdien my aandag. So ek het dit aangegryp. En ek is nie 'n dag spyt nie. Ek is nie spyt ek het dit gedoen nie. Want ek word in dollars betaal. Ek het 'n global digitale program gekry wat jou stap vir stap wys hoe om online geld te maak. So ek het my kinders is gelukkig want ek is by die huis. Mamma is daar. Mamma mis nie my sport nie. Mamma mis nie 'n taak nie. Ja, ek het dit al baie vergeet. Ek het dit baie gemis. So ek het daai geleentheid aangegryp. Ek is nie 'n dag spyt nie. As ek van dit vroeër geweet het, het ek dit lankal gedoen. As jy meer wil weet, comment ja.